Goeienaand kassettes, baie welkom by hierdie toerusting geleentheid. Julle sal seker onthou, vir hierdie jaar het Piet van die Westhuizen vir ons toerusting aangebied oor die geskiedenis van die Bybel in Afrikaans. Ons het daarom dit ook goed gevind om 'n oorsig te gee oor die geskiedenis van die Afrikaanse psalm omdigtings. Nou naast die Afrikaanse Bybel is die Afrikaanse psalm omdigtings een kostbare besitting vir die gereformeerde kerke in Suid-Afrika. Hierdie is die liedereskat waaronder ons kerkverband gestig is, waarmee meeste van ons groot geword het, en natuurlik waarvoor ons baie lief is. Nou net soos die Afrikaanse Bybel, het die Afrikaanse psalm omdigtings ook 'n geskiedenis. Vandag in ons eie kerksangboek, die psalmboek, is daar twee weergawes wat onderskeidelik in 1936 en in 2001 verskyn het. Nou die vraag is, hoe het hierdie twee weergawes tot stand gekom? In hierdie video gaan ons eerst kyk wat is 'n psalm omdigting. En na dit gaan die geskiedenis van die psalm omdigting van 1936 asook die van 2001 weergegee word. So kom ons begin met, wat is 'n psalm omdigting. Die psalms is in Hebreeus geskryf en die kerk staan voor die uitdaging dat predikante en lidmate nie Hebreeus magtig is nie. Daarvoor moet die Hebreeuse psalms in Afrikaans oorgesit of omgedig word. Hierdie noem ons psalm omdigtings. Psalm omdigtings is vertolkings van die Hebreeuse psalms sodat dit in Afrikaans gesing kan word. Vir die digter of vertolker, om die psalms om te dig en in liedvorme te sit, is regtig nie 'n maklike proses nie. Dit vereis literatuurstudie, tekststudie, eksegese, digterlike vermoë en musikale kennis om dit te kan doen. Die digter of vertolker moet homself of haarself heeltemal in die Hebreeuse psalms inlewe om dit vir sangdoeleindes te verwoord. Daarom is interpretaties, bydigtings en uitsonderings by omdigtings onaanwendbaar. Maar alhoewel omdigtings mensewerk is, streef die kerk om so nader as moontlik en getrou die inhoud van die Hebreeuse psalms weer te gee. Omdigtings kan altyd weer hersien, verbeter en getoets word aan die woord van die Here en aan die kerkse belydenis om dit suiwer te hou. Die kerk wil graag die liedere wat die Here vir haar gegee het, sing, eerder as om dit verder te waag om vrye liedere te sing wat nog meer gebrekkig is. En dit laat ons weer terug dink aan daardie ou dopperspreek, in Gods huis, Gods lied. Omdigtings bly ingewikkeld, maar ons dank en prys die Here dat hy mense gestuur het om die Hebreeuse psalms in Afrikaans om te dig, sodat hy geprys en verheerlik sal word. Die eerste Afrikaanse psalm omdigting was deur prof J.D. de Tooy, of soos sy skuilnaam Tosius aan ons bekend is, gedoen. Tosius was 'n Afrikaanse digter, 'n predikant en die docent van die teologiese skool van die gereformeerde kerke in Potchefstroom. Reeds in 1918 het die kerkblad van sy psalmgedigte gepubliseer en so die behoefte en entusiasme onder die kerke vir Afrikaanse psalm omdigting begin groei. In 1920 het die gereformeerde kerke op Koelsberg vergader en 'n kommissie vir die Afrikaanse psalm omdigting benoem. Die kommissie het dadelik Tosius genader om die omdigting van die psalms te onderneem. Tosius het hom baie beywer om hierdie taak uit te voer, en vanaf 1920 was hy voltyds besig om die psalms op sy klein plaas buite Potchefstroom om te dig. As 'n voltyds psalm omdigter het Tosius nie alleen hierdie taak aangepak sonder die advies en leiding van ander teoloë en musikale digters nie. Al het hy die bystand gehad, was die omdigting van die psalms
nie vir hom maklik nie. As 'n groot kenner van Hebreeus, het hy direk met die taal en teks gewerk om 'n eksegetiese getroue omdigting van die psalms weer te gee. As digter en teoloog moes hy sterk op die gedagtes van die psalms fokus en meermale moes hy uitbrei of bydig om dit meer eksplisiet te vertolk. Dit is egter nie moontlik om altyd presies die Hebreeuse psalms so woordeliks om te dig nie. En daarom het Tosius gestreef om 'n verklarende karakter van die psalms te gee. Wat Tosius se taak nog moeiliker gemaak het, was dat hy nie te veel van die ou Nederlandse psalm omdigting moes afwyk nie. Aangesien die Nederlandse psalm omdigting, of soos hy dit genoem het die ou goud, nog geliefd was en hy juis gewaak het dat die Afrikaanse weergawe nie iets vreemd vir die kerke moes wees nie, het hy die Nederlandse inhoud nie probeer verlore laat gaan nie. Tosius het sy innige dankbaarheid oor die waardevolle bydra en vrug van die Nederlandse psalm omdigting uitgespreek. Maar hy self het ook erken, dat hy by sekere dele nie heeltemal die Nederlandse bewoording gevolg het nie. Tosius wou graag 'n goeie Afrikaanse omdigting vanuit die Hebreeus weergee. En natuurlik wou hy ook hê, dit moes sy eie digwerk wees. Nog 'n rede waarom Tosius en die kommissie by sekere Nederlandse psalm omdigtings moes afwyk, was oor die melodie. Vir 'n groot aantal psalms moes die kommissie komponiste nader en nuwe melodieë skep, omdat sommige geneefse melodieë baie moeilik of onsingbaar was en die Afrikaanse verslengtes van die Nederlands verskil het. Die komponiste en 'n paar ingevoerde melodieë het belangrike bydraes tot die omdigtings van Tosius gelewer. In 1922 het die eerste proefbundel van 36 psalms in Afrikaans verskyn. Die kerke was so opgewonde en het groot waardering vir Tosius se werkswyse gehad, dat enkele jare later het nog proefbundels verskyn. In 1926 was 60 psalms omgedig, in 1930 was 86 en in 1933 was al die 150 psalms omgedig. Psalm 119 en psalm 11 was die laaste twee psalms wat Tosius voltooi het. Die omdigtings van Tosius het nog soveel belangstelling opgewek, dat in 1933 het die NG kerke en die hervormde kerke besluit om saam met die gereformeerde kerke aan die omdigtings te werk. Aan die einde van 1935 was al die 150 psalms finaal afgerond. In 1936 het die eerste volledige Afrikaanse psalm omdigting verskyn en in 1937 het die gereformeerde kerke dit in gebruik geneem. Saam met die omdigtings van Tosius was twee alternatiewe omdigtings ook goedgekeur. Psalm 23 van Dr. G.B.A. Gerdener en Psalm 130 van hervormde predikant Dominee Jekien. Tosius se omdigting van Psalm 23 en 130 het waarskynlik nie almal op die kommissie bevredig nie. Die moontlike rede kan wees omdat hy met hierdie twee psalms te veel van die Nederlands afgewyk het. Hoe was die ontvangs? Die omdigtings van Tosius was meer gunstig deur die kerke ontvang as wat het afgewys is. Tosius het groot literêre pryse vir sy werk gewen en ook uit Nederland was sy omdigtings as 'n monument en kultuurskat vir Suid-Afrika geprys. Van sy bekendste en mees geliefde psalms onder die kerke is psalm 8, 33, 48, 84, 100 en 146. Later in 1939 het Tosius se 48 skrifberuimings verskyn. Maar alhoewel die omdigtings van Tosius 'n voortreffelike voorbouing
op die Nederlandse psalm omdichting was, het dit ook kritiek ontlok. Die meest grondige en relevante kritiek was oor die taal. Afrikaans was nog jong en bezig om te ontwikkel toe die omdichtings van Tosius verskyn het. Omdat sy omdichtings Nederlands georiënteerd is, het baie woorde die jare as argaïs getipieer. Woordgebruik is soos goedertierenheid, eefge en welsalig. Baie woorde soos gedoog, onspoed, skry, snode, stonde, het ook veroudering geword. En as gevolg hiervan, het daar meer stemme opgegaan om die omdichtings van Tosius te hersien en te verbeter. Later het nog stemme opgegaan om die melodieën te hersien. In 1976 het een nieuwe voltooide psalmbundel met aangepaste, geneefse en niet gecomponeerde melodieën verskyn. Maar die tekst van Tosius het onveranderend gebly. Om die omdichtings van Tosius te hersien en te verbeter, was nog een moeilike besluit. Sommige kringe wou hê dat het onveranderend moest bly, omdat dit een kerklike kultuurskat is, wat bewaar moet word. Maar uiteindelik het die omdichtings van Tosius deur een ligte revisie gegaan, en in 2009 het die proefuitgawe van die hersiene Tosius tekst verskyn. Die bedoeling van die revisie was om hierdie moeilike woorde en ander taal onsuiverhede reg te stel, maar steeds die poëtiese inhoud so ver as moontlik te behou. In 2012 was die hersiene tekst van Tosius deur die gereformeerde kerke deur die synode goedgekeur. Ten spyte daarvan dat baie woorde verouder het en partyverse moeilik is vir vandagse jong mense en kinders om dit te verstaan, was ook een paar melodieën wat moeilik is om te sing, byvoorbeeld Psalm 29, 39, 101, nogtans bly die omdichtings van Tosius steeds na 85 jaar een wonderlike erfenis, en het word deur talle predikante en lidmate beskou as die beste en suiwerste weergawe van die Hebreëse psalms. Een mens kan werklik sê, dat die omdichtings van Tosius hierdie toets deurstaan. Die tweede Afrikaanse psalm omdichting was deur Prof. T.T. Kloete gedoen. Kloete was een Afrikaanse dichter, een bybelvertaler, een letterkundige, asook een gelowige en lid van die NG Kerk. Kloete het teologie studeer, maar hy het meer belangstelling ontwikkel in letterkunde, en toe een dichter en toe later een docent in hierdie richting geword. Hoe die besluit gekom het om een tweede psalm omdichting van die Hebreëse psalms te maak, het in 1985 gebeur, nadat die NG Kerke, saam met die gereformeerde kerke en hervormde kerke, een tussenkerkelike kommissie van die psalms gestig het. Die eerste rede vir hierdie stichting en samenwerking tussen die drie sister kerke was nie om die omdichtings van Tosius te hersien, te verbeter of selfs heeltemal te vervang nie, maar eerder om 'n nuwe Afrikaanse weergawe van die psalms om te dig, wat meer in moderne en eenvoudige poëtiese Afrikaans is. Nog 'n rede was om weer met groot sorg na die melodieë van die psalms te kyk en sekere te vervang met nuwe melodieë. Op die tussenkerkelike kommissie van die psalms was Kloete genader en gevra om proefomdigtings voor te lê. Psalm 121 en 126 was ons sy eerstes wat hy omgedig het. Die kommissie het sy proefomdigtings aanvaar en sender 1989 was hy voltyd saam met ander digters besig om die psalms van die Hebreëus om te dig. Alhoewel Kloete nie een theoloog en Hebreëus magtig was nie, maar meer een digter, was hy bygestaan met intensieve hulp, en hy was vooral in werksaam met ander mense, wat hom exegeties begelei het. En net soos in Tosius geval, was die omdichtings vir Kloete ook baie gecompliseerd.
Ongeveer 60 psalms was met nieuwe melodieën vervang om dit toegankelijk vir die kerke te probeer maak. Binnen 10 jaar het Kloete al die 150 psalms omgedig en dit was ook aangevul deur 8 omdigtings. Die van Prof. Lina Spies, Antjie Krog, Andries Breitenbach en van Elsabie Kloppers. In 2001 het die nieuwe omdigtings verskyn. Dit was ook diezelfde jaar waar die NG Kerke en die Hervormde Kerke die nieuwe omdigtings van Kloete in gebruik geneem het, terwyl die Gereformeerde Kerke dit in 2003 saam met die omdigtings van Tosius in gebruik geneem het. Kloete het groot toekennings ontvang en sy kreatiewe werk met die psalms as geprys. Net vir interessantheid, sy mees gunsteling omdigting was Psalm 90. Hoe was die ontvangs? Die omdigtings van Kloete was onder die gereformeerde kerke deur gemengde reaksies ontvang. Die een reaksie was positief. Heelwat gemeentes het dit met groot enthousiasme aanvaar, vooral oor die eie tydse idiomatiese taal, en dat sommiges ook voel dat het inhoudelik beter as Tosius is, terwyl ander baie kritiek en ongelukkigheid daarteen gehad het. Van die grootste kritiek en ongelukkigheid was oor die messiaanse betekenisse, die godsname, psalmgedeeltes wat nie omgedig is nie, en dat daar meer aanspraak op die 1983 Afrikaanse Bybelvertaling gemaak is, eerder as op die Hebreeuse taal en teks self. Nie al die omdigtings van Kloete was verbeterings as Tosiusse nie, en nie al het oortuigend inslag gevind nie, maar steeds het dit waardering en unieke figure getoon. Een van die psalms wat onder die kerke baie gewild en gelief geword het, is Psalm 111 se melodie met die prachtige kernvers. Nog een voorbeeld was die rym. Rym is een poëtische techniek wat gewoonlik gebruik word as een memoriseringsmiddel vir die aanleer van die psalmomdigtings. Aangesien rym nie noodwendig een formele vereiste is nie, het Kloete by heel wat psalms nie die traditionele rymskema gevolg of sekere versreëls laat rym nie. Weens die inhoud van die Hebreëse psalmteks meer gewig dra, of dat het net so woordeliks gevolg wou word, of selfs om 'n ander beklemtoon te gee. Interessant genoeg, Kloete se omdigting van Psalm 71 het geen rymskema nie. Dit is wel 'n ou tegniek, maar Kloete het dit weer op 'n nuwe en unieke manier weer aangebring. Byna 20 jaar sender die omdigtings van Kloete verskyn het, gebruik sommige kerke dit met vreugde en waardering saam met die omdigtings van Tosius, terwyl ander kerke weerstaan daarteen het en slegs die omdigtings van Tosius gebruik. En daarmee ten slotte, so kassettes, vanaf die gereformeerde kerke se bestaan in Suid-Afrika is die psalm omdigtings 'n kosbare en geliefde liedereskat. Omdigtings is digterlike vertolkings waarin die gedagtes van die Hebreëse psalms meer eksplisiet vertolk word sodat dit in Afrikaans gesing kan word. Die 150 psalms in omdigtingsvorme is baie skaars in ons wêreld. En wat 'n voorreg om twee weergawes in ons eie moedertaal te hê. Tosius het die eerste volledige Afrikaanse omdigting in 1936 voltooi. Sy omdigtings het in 'n groot mate op die Nederlandse psalmomdigting gesteun, en die Afrikaanse taal was nog bloedjong toe dit verskyn het. Maar dit het 'n belangrike bydra gelewer tot die tweede omdigting van Kloete wat in 2001 verskyn het. Vandag gebruik sommige kerke beide die omdigtings van Tosius en Kloete, terwyl ander slegs Tosius in gebruik en Kloete in afwys. Omdigtings is nie volmaak nie, daarom sal afwysing, besware en herhaaldelike onbevredigheid altyd daar wees.
Psalmsang is nie altyd so vlot en vloeiend nie, en daarvoor moet die inhoud en kerkmusiek gereeld vernuwe word. Maar ten spyte daarvan, beide digters het hulle lewe aan die psalms toegewy en 'n wonderlike skat vir die gereformeerde kerke, asook vir die ander Afrikaanse kerke, nagelaat. Ons kan eerlik getuig, sonder die Here se seën was hierdie digwerk nie moontlik nie. Mag ons aanhou bid dat die Here ons psalmliedere en werke verder sal seën, sodat hy al die lof mag ontvang, hy wat alleen lofwaardig is. Baie dankie.